En daardie aand kom die Here so deur die Heilige Gees en hy gee duidelik van hierdie drie boodskappe en ek het nooit in my eie Bybelstudie eers agtergekom dat in hierdie drie skrifgedeeltes word elke keer dieselfde dinge eintlik oor die Here Jesus gesê en hoe dit by mekaar aanpas nie. Dit het regtig dink ek van die Heilige Gees gekom en ons is dan nou by Hebreërs hoofstuk 12 en kyk hoe wonderlik lei die Heilige Gees want amper was dominee Johan ongehoorsaam in die Heilige Gees, maar gelukkig te sien ek hy gehoorsaam, want hy het begin praat oor Hebreërs 12, het ek nog gesê op Maring 12, Hebreërs 12, en toe sê, maar dis 'n boodskap op sy eie, en toe sien ek hy mik so my loste, en dis nou net daar waar ek nou wil aangaan vanmiddag, by waar hy opgehou, dis my so wonderlik hoe die Heilige Gees die dinge so lei en bevestig, so ons tekstvers, is dan eindelijk maar die hele skrifgedeelte ook, vooral met die klem op vers 2, maar kom ons gaan saam lees Hebreërs 12 vanaf vers 1, ons bid net eers saam. Heer Jesus, hoe wonderlik is die woord, en dat die woord altyd weer vir ons wys na u self, na Christus, en dat geloof is eindelijk om na u te kyk, en u te vertrou, want u is so betroubaar, u is die getroue getuie, u is waarlik God, ware God en ware mens, u is volmaak, volkome, u kan geen fout maak nie, en daarom is het so wonderlik, dat ons so 'n koning kan aanbid, en ons so ten volle aan so 'n koning oorgee, want ons kan so 'n koning vertrou, met ons hele lewe, en met die ewigheid wat wag. En laat hierdie woord ook opnuut vir ons bemoedig deur die Heilige Gees om altyd ons oë gevestig te hou op die Here Jesus. Tot daardie dag wat ons by u kom. Amen. Hebreërs 12 vanaf vers 1. Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, dis nou die Ou Testamentiese gelowiges waarna verwys word in Hebreërs 11. Laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring en met volharding, with patience, sê die Engelse vertaling, een van die Engelse vertalings, die wedloop loop wat voor ons lê, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Want julle moet ook ag gee op hom wat so 'n teespraak van die sondaars teen hom verdra het, sodat julle in julle siele nie vermoeid word en verslap nie. Julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in hulle stryd in die sonde nie. En julle die vermaning heeltemal vergeet wat tot julle as seun spreek. My seun, ag die tugtiging van die Here nie gering nie. En verag, letterlik in die Grieks, verag hom nie. As jy deur hom bestraf word nie. Of verag dit nie as jy deur hom bestraf word nie. Ou vertaling sê beswyk, maar beter vertaling is verag. Dis toe die spies, want die Here tugtig hom wat hy lief het, en hy kastei elke seun wat hy aanneem. As julle die tugtiging verdra, behandel God julle as seuns. Want watter seun is daar, wat die vader nie tug nie? Maar as julle sonder tugtiging is, wat almal deelagtig geword het, dan is julle onegte kinders en nie seuns nie. Met ander woorde, al die kinders van die Here word tugtiging deelagtig. Verder het ons vaders na die vlees as kastyders gehad. En ons het vir hulle ontzag gehad. Moet ons nie veel meer aan die vader van die geeste onderworpe wees en lewe nie? Want hulle het ons wel 'n kort tydjie na hulle beste wete getugtig, maar hy tot ons beswil, sodat ons sy heiligheid kan deelagtig word.
Nou lyk elke tuchtiging of dit op die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid. Later lewer dit echter 'n vreugdevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. Daarom rig die slap hande en die verlamde knieë weer op en maak reguit paaie vir julle voete, sodat wat krepel is nie uit lid raak nie, maar liewe gesond gemaak word. Jaag die vrede na met almal en die heiligmaking, waar sonder niemand die Here sal sien nie. En pas op dat niemand in die genade van God verachter nie, dat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwelk en baie hierdeur besoedel word nie. Ek lees net tot daar. Nou ons kry hier 'n waarskuwing dat ons nie in die genade van God moet verachter nie. En dis nogal 'n ernstige woord, terwyl ons nou praat oor die oorvloed van die genade, waarskuw die Hebreërskrywer ons dat ons nie in die genade moet verachter nie. So dit is moontlik dat 'n kind van God kan agterraak in sy geestelike groei, in sy voller verstaan van wat genade is, wie Christus is, en dat hy nie vorentoe gaan, vooruitgaan, en die wedloop voluit hardloop nie, dat hy begin uitsak. Nou jy weet, toe ek nou op hoërskool was, het hulle eendag vir my gevra, sonder dat ek aan die kleuresport deelgeneem het, wil ek nie toch maar vir die skole, by die interskole gaan hardloop daar in Appington nie, die 1500, want ek het agter die beeste aangehardloop sommer makkelijk en dan nie moe geword nie, kilometers en kilometers. Ek het nooit geweet, ek kan lange afstande hardloop nie. En sonder veel oefening gaan hardloop ek toe die 1500 meter by die interskole kompetisie. En toe word dit nou die wedloop van die dag. Die mense het op hulle voete gestaan, die laaste paar tree was ek en die oudjie so langs mekaar. En die laaste drie tree het hy so geknak. En toe gaan ek by hom verby en ek wen toe die amper sê ek nou wedvlag, want ek vlieg nog duwe ook. Die wedloop. En daar het my atletiek stories begin. Maar wat vir my altyd getref het, was dat hierdie oudjie gehardloop het, tot drie tree voor die wenpaal, en toe gee hy in. Hy was saam met my, ons kon saam gewen het, maar miskien was hy te moeg, ek weet nie, miskien is hy moed om begewe, maar ek kan vir jy sê, as jy die 1500 meter hardloop, ek het later die 3000 ook begin hardloop, en ook records opgestel daarin, maar ek kan vir jy sê, dit is nie makkelijk he. Denk jy 100 meter nie, 200 nie, 400 is nie so erg he. Maar die laaste paar rondes van so 'n wedloop, Johan van Sail, ek weet nie of hy hier is nie, hy het dit ook gehardloop, sal vir jou sê, is hy iets wat almekaar vir jou sê, gaan stadiger, dit is te erg, gaan rustiger, vat die pas rustiger, moet nie so voluit gaan nie, daar die versoeking is almekaar daar. En jare daarna, toe ek weer in die weermag was, na alle jare van studies toe gaan hardloop ek weer, en ek dacht, ek kan nog so hardloop soos ek kon, en toe ek so by die tweede ronde kom, toe draai ek af. Toe verdwijn ek net so tussen die skare. Toe maak ek nie die wedloop klaar nie. En dit moet nooit met ons as kinders van die Here gebeur nie. Nou ja, toe Dani nou kom, ons jongste seun wat nou hier is, toe sê pa moet saam met my gaan hardloop. Nou deesdae het ek so bietjie begin draf, maar ek is glad nie fiks nie. En ek sê vir hom, hoor jy moet net onthou, as jy terugkom, reël maar dat Nikita jou verloofde jou lawe as jy terugkom, maar nou sommer net na ons is praat. Toe ek terugkom, toe moes ek gelawe word. Ons het so 5 kilometer omtrent gehardloop, 4-5 kilometer, maar ek kan vir sê ek het om klaar gemaak. Want ek het net gesê, ek maak om klaar. En dis wat die Here Jesus vir ons ook wil sê, deur hierdie woord van bemoediging, ons het in die genade begin en vanuit genade begin en ons moet aanhou met hierdie genade en klaarmaak met hierdie genade. In Romeine 5 lees ons vanaf vers 17 want as ten gevolge van die misdaad van die een die dood geheers het deur die een, veel meer sal hulle wat die oorvloed van die genade en van die gawe van die geregtigheid ontvang in die lewe heers deur een Jesus Christus.
Met ander woorde, hier staan dat ons sal heers in hierdie lewe. Hoe gaan ons heers? Deur te leef vanuit die genade. Wat sê die genade vir ons? Eerstens, dat Christus vir ons gekruisig is. As ons dit glo, kry ons die saligheid gratis, sonder verdienste. Vergifnis, vryspraak, regverdigmaking in 'n oomblik. Alles genade. En al wat ons daarna daaroor kan doen is om bly te wees, om te juig en uit dankbaarheid gehoorsaam te leef. Dieselfde ook met die heiligmaking, die pad wat ons nou moet loop na die hemel toe, die pad van heiligmaking, kom ook uit genade. Jy sien, die gevaar is voor ons bekering, dat ons probeer om onsself te red, nee, deur goeie werke, deur onsself te verbeter, of wat ook al, in plaas van om ons sondaars na Jesus te kom en sy genade aan te neem. En nou dat ons dit toch gedoen het, achtergekom het, maar ons moet uit genade gered word deur die geloof, soos Efesiërs 2 vers 8 sê, nou begin ons vanuit die genade, deur die geloof, vol vreugde en blydskap en vrede in ons harte. Vorige boodskap vir jy gesê, en soveel keers skryf die apostels dit, genade en vrede. Jy weet, as jy die genade ontvang het, kry jy vrede. Maar nou wil jy graag mos uit die werk wat God in jou hart gedoen het, want Hebreërs 10 sê byvoorbeeld vir ons, daar vanaf vers 14 tot 18, dat daar ook een werk in ons hart gedoen is, dat die wet van die Here in ons hart geskrywe is, vergifnis van sonde, hy sal nooit weer aan ons sondes dink nie, maar die wet word ook in ons hart geskrywe. So nou wil ons die Here gehoorsaam, ons wil hom dien, met ons hele hart, want ons is weergebore. Ons wil nie meer in die sonde bly lê nie, en die groot stryd is die sonde. Daarom sê ook, laat ons die sonde aflê. Julle het nog nie tot in bloede toe weerstand gebied en julle stryd in die sonde in vers 4. Spreker sê, ons grootste gevaar is ons eie sonde. Dit is ons grootste vijand. Die duivel kan niks met ons recht kry as ons nie toegee aan sonde nie. Toegee aan ons ou natuur nie. Nou kom die Here Jesus en hy sê vir ons, dat hierdie stryd teen sonde is soos 'n wedloop. Dis soos om teen, en ek wil amper sê, dis 'n hinderniswedloop, om teen baie dinge in te volhard, aan te hou met hardloop, en die oog gevestig te hou op die Here Jesus. Daarom dan, terwyl ons so'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê. En die sonde. Wat is 'n las? 'N las is iets wat ons verhinder, dit is nie noodwendig sonde nie, maar is iets wat ons verhinder om meer volheid te hardloop. So daar is dinge soms in 'n kind van God se lewe, wat niemand eintlik vir hom kan sê, dis sonde nie, maar het verhinder hom om meer volheid doelgerig vir Jesus te hardloop. En dit moet ons afgooi, soos wat die atleet nie met 'n swaar baadjie sal hardloop nie. En die sonde wat ons so maklik omring. Ons groot stryd is teen die sonde. En daarom in hierdie wedloop, as ons so die eerste ronde klaargemaak het, kom ons by die tweede ronde. Dan wil die ou sondes ons weer inhaal. En wat gebeur so dikwels is dat ons veg dan weer uit ons eie krag teen hierdie sonde, soos wat ons vroeër met eie pogings probeer het om onsself te red, kerk toe gaan, mooier leef. Ek dink maar aan Martin Luther se getuienis, hoe hy probeer om vrede met God te kry, selfs homself kastei, homself gemartel, om weerhou van sekere dinge onnodig. Toe vind hy dit later in die evangelie, sekerheid van redding. Toe hy Romeine 1 vers 17 lees, die regverdige sal deur die geloof lewe. Uit geloof tot geloof. Ons hele geestelike lewe is 'n geloofslewe. En wat is geloof? Geloof is om God se woord te glo, om die evangelie te glo. En toe ons tot bekering gekom het, het ons die evangelie geglo wat sê, glo in die Here Jesus en jy sal gered word. Bely jou sonde en jy word vergewe. Maar nou kom ons
in die uitlewing van hierdie regverdigmaking, namelijk in ons heiligmaking. En wat gebeurt zo makkelijk? Ik probeer nu weer zelf heilig leef. Ik probeer net mijn eigen kracht hierdie sonde oorwin. En dan faal ik, En dan moet ik bij een punt komen waar ik ontdek, die geheim is in Jezus. En dus kom ons dan lees in Romeine hoofdstuk 6, dat ons moet ontdek, dat ons nie net, dat Christus nie net vir ons gekruisig is, maar dat ons saam met Christus gekruisig is. Ons ou natuur, wat het beteken. Ons het al bij conferenties daar gepraat, nie veel ouer sê nie, maar ek wil net weer sê, dat die antwoord is weer in die kruis. Dit wat Jezus reeds voor ons aan die kruis gedoen het. Wanneer ik in geloof dit aanvaard, dat ik ook samen met Christus gekruisig is, dan kom ik bij die punt waar ik ophou om te proberen om met mijn eigen inspanning of mijn eigen werken mijzelf te proberen brengen tot een punt waar ik nou niet weer aan die zonde toegeer nie, maar dat ik oorgeen sê, Heere, kan niet. Heere, kom, doen u die werk in mijn hart vanuit dit wat u al reeds aan die kruis mij gedoen het, deur die Heilige Geest. En het brengt mij tot geloof en ik is met Christus gekruisigd. Dat is klaar gedoen aan die kruis. Nee, Galasiërs 5 vers 24, die wat aan Christus behoort. Daar die hartstocht en begeertes van die vlees, het sy vlees met zijn hartstocht en begeertes gekruisig. Wanneer het gebeur, Romeine 6 vers 6, aan die kruis, samen met Christus. So hierdie wetloop is een wetloop, ek gaan bykie later ook, as ek tyd het daarby uitkom, is hierdie wetloop is een wetloop van, om voller en dieper deel te kry aan die wees van in Christus Jezus, saam met Christus Jezus. As ek in Christus is, is ek saam met hom gekruisig. As ek in Christus Jezus is, is ek saam met hom opgewek. As ek in Christus Jezus is, sit ek saam met hom op die troon en heers ek. Daarom is, kan ek nie net, hoef ek nie net vergewe te wees van my sonde nie, maar ook vrygemaak, soos wat Romeine 6 dit dan nou later ook sê. Interessant, jy weet, en belangrijk, dat Romeine 1 tot 5 praat oor vrygespreek van die sonde, en Romeine 6, 7 en 8 praat van vrygemaak van die sonde, van die greep, van die vlees, van die ou natuur op jou. En dis waar oor hierdie wetloop gaan. Daarom sê Romeine 6, as jy by die punt gekom het in vers 11, waar jy jou reken as aan met Christus gekruisig, en die begrip logika sit ook in daar die rekening, jy reken dit logisch toe op grond van Godse feite, die woord sê ek is saam met Christus gekruisig, ek reken dit vir my toe, so moet jy ook reken dat jy wel vir die sonde dood is, maar levend is vir God en Christus, Jezus ons Here. Dan komt vers 12, laat die sonde dan in julle sterflike lichame nie heers, dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsam sou wees nie. So jy ontdek, daar's oorvloedige genade, nie net vergifnis van sonde om hemel toe te gaan nie, maar ook oorwinning van sonde, uit genade, gratis, deur die geloof, maar jy moet het neem en jy moet daaruit gaan lewe. En as jy dit doen, dan kom vers 13, moenie julle lere stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julle self tot beskikking van God. En hierdie woord werktuig beteken eintlik krygstuig, tot 'n krygstuig van geregtigheid. Ek word 'n soldaat, iemand wat oorwinnend oor sonde leef, word 'n krag in die hand van die Here. Hoor wat ek vir u sê, iemand wat voortdurend, oorwinnend, oor sonde leef, word een kracht in die hand van die Here, en daarom sal die duivel om haat en teen hom kom met alles wat hy het, al sy wapens, en hy leer om al meer in die strijd te staan, een werktuig tot gerechtigheid. As jy self oorwinnend leef oor sonde, dan veg jy ook op alle maniere teen alle ongerechtigheid, jy word een instrument in die hand van die Here. Vers 14, want die sonde sal oor julle nie heers nie. En toe ek hierdie boodskap in een sekere ander land gepreek het, toe skryf hulle boekie daar teen my, en toe het ek met een van die persone een gesprek gehad daaroor. Toe sê ek vir hom, hier staan het in die Bybel, want hulle sê nie, ons kan nie in hierdie lewe oorwinnend oor sonde leef nie, ons is maar altyd arme sondaars, wat maar altyd maar weer moet sondig. Hulle sê letterlik, ons sal altyd bly lê in die sonde, ons kan net daar teen stry. Nou dit sê die Bybel, ons moet daar teen stry, maar die Bybel sê nie, ons moet bly lê in die sonde nie.
Toe haal ek vir hom hierdie gedeeltes aan. Toe sê hy, nee, dis eers by die wederkoms van Jesus. Gelukkig het ek die Grieks bestudeer voor die tyd, want dis een van hulle docenten met wie ek gepraat het. Toe sê ek vir hom, dokter, maar het u die Grieks gaan kyk? Die Grieks sê, nou. Ons kan nou oorwinnend leef. In hierdie lewe, as kind van God, daarom sal ons ook vanuit die oorvloed van die genade heers, sê ons tekstvers vir hierdie konferensie. Heers. Saam met Christus. Weet jy, ek onthou hoe ek as jong seun na my bekering gestry het in die sonde, geveg het in die sonde, hoe dat daar sondes was wat my elke keer, as ek oor daai hekkie gaan, dan val ek oor daai hekkie. Maar dan spring ek op en gaan ek weer aan. En ek dink nog mooi en stoei nog mooi in my hart, hoe sal ek hierdie sonde oorwin en val ek al oor die volgende hekkie. En ek het op 'n punt gekom waar ek gesê het, Here, maar is dit al wat u vir 'n kind van God bewerk het aan die kruis? Is dit hoe Christene moet lewe? En toe die Here vir my, wat's my nie se boek laat kry? Die normale Christelike lewe. Waarin hy skryf Romeine 6:7-8. Waar hy sê die normale Christelike lewe is 'n oorwinningslewe. Dis 'n abnormale, dis 'n siek geestelike lewe. As sonde nog heerskappy oor jou voer. Vers 18, en vrygemaak van die sondes, van die sonde, excuse, enkelvoud, van die mag van sonde hier, die vlees, vrygemaak van die sonde, met andere woorde van die greep wat die ou natuur oor jou het, het julle diensbaar geword aan die geregtigheid. Dit alles het eintlik in beginsel jou deel geword, die oomblik toe jy tot geloof kom, maar jy verstaan dit baie keer eers daarna. En word het al meer in die geloof jou deel, en vestig jy ook vir die oorwinningslewe jou oog op die Here Jesus, en die verhouding wat jy met hom het. Ons moet die sonde aflê. 2 Timoteus 2 vers 21 sê dat iemand wat hom deeglik reinig, sal instrument van besondere gebruik wees in die diens van die Here. En vers 22 sê, ons moet vlug vir die sonde, ons moet vlug vir die sonde. En met volharding die wedloop loop, wat voor ons lê. Daar is een wedloop, wat nog voor jou lê, en voor my lê. Partykeer raak ek so haastig, dat hierdie wedloop moet klaarkom. Dat die stryd voorbij is. Maar dan sê ek vir myself, ander kinders van die Here moes dit deurgaan en klaarmaak, soos Paulus sê, en volhard, en dan kom daar die dag, wat ons in sy heerlikheid sal ingaan, en wat ons die troon gaan die kroon gaan ontvang, soos broer Johan ook gesê het, 1 Korintiërs 9, vers 26 sê Paulus, ek hardloop soos een wat nie onseker is nie. Hy sê in vers 25, mense hardloop vir 'n aardse kroon, wat tydelik is, 'n verwelklike een. Baie keer moes hierdie so ding met blomme om die hals gehang, maar hy verwelk weer, gaan tot niet, maar ons vir 'n onverwelklike kroon. Paulus se woorde, en mag die Here uit genade gee, dat elkeen van ons dit kan sê aan die einde van ons lewe. 2 Timoteus 4 van vers 6, want ek word alreeds as 'n drankoffer uitgegiet, en die tyd van my heen gaan is nabij. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof bou. Die stryd gaan om die geloof te bou, die geloof in die genade van God, in die afgehandelde werk van Christus, wat vir my vergifnis bring, en oorwinning van sonde, dat ek nie in die sonde gaan bly lê, en achteruit gaan. So die groot stryd is om met volharding, die wedloop wat nog voor ons lê, en die Here bepaal wanneer is ons laaste dag, te volëindig, om tot die einde toe die geloof te bou, om tot daar die dag as jy sterf, te sê, ek vertrou nog net op die bloed van Jesus, vir my redding. Hoe moet ek het reg kry? Twee, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en volëinder van ons geloof. Hierdie Griekse woord, gevestig, beteken to consider attentively, to consider attentively, om
te concentreer op Christus, om jou aandacht te vestig op Christus, om met jou nuchter verstand en denken en met jou hart te dink, wie is Christus, wat het hy gedoen aan die kruis, hoe kan ek hom behaag, ons eerste boodskap, jou oog gevestig op hom, hoe hy as die levende Christus ook nou met jou steeds in een verhouding is en jou wil help en jou wil deerdra tot die einde toe. Eerste deel van 1 Petrus 3, daar van vers 1 Petrus 1 vers 3 tot 5 sê dat diezelfde God wat die geloof in ons gewerk het, sal ook die geloof in ons onderhou in stand hou tot daar die dag. Maar van ons kant af, die oog gevestig op Jezus, jy weet mos as jy een besemstok vat en jy wil hom balanceer op jou hand en kyk jy daar boe. So moet ons oog gevestig wees op die Here Jezus. Ons moet ons oog daar hou. Selfs in ons ywer vir geestelike groei kan mense partykeer hulle oog van die Here Jezus afwegvat na enigiets anders. Byvoorbeeld na hulle self. Het ek nou al ver genoeg gegroei? Ai, hoekom is ek nie nog so heilig soos Dominee Johannie? Joe, waar, ach nee, wat, ek voel sommer sleg op konferensie. Ek onthou toe ek een jong Christen was, weet jy. As ek by konferensies kom en by plekke, as ek een jong man, ek is aan die brand vir die Here, nee. Maar kom ek by konferensies, dan preek hierdie ons my moedeloos. Dan voel ek so sleg. Ek sien al die heilige ouens hier om my. En ek sê, oeh, wanneer kom ek daar? Ek kom nooit daar hier. Sakkel en ek stoei in my geestelike lewe. Ek verstaan baie dinge nog nie as jong seun. Ek onthou ook, een aand toe ek nog student was, na reeks dienste daar gegaan, op my eie gaan bidde daar teen 'n berg. Moedeloos met myself. Daar is tye wat die Heilige Gees een mens oortuig van sonde. Maar vriende, pas op vir hierdie introspeksie, weet na jouself te kyk. En ek het net die eenvoudige woord nie verstaan, dat die geheim is in Jezus. Ek kyk na myself, hoe kan ek beter, hoe kan ek meer oorwinning oor sonde, hoe kan ek uit die maalkol kom van sonde, bely, opstaan, weer sonde, bely, opstaan, en ek kyk na myself, is altyd in Jezus gewees, en ek het gaan bestudeer boeken, nee, theologische antwoorde, baie van hulle is reg, maar ek kon dit nooit verkry nie. Kon ek eers wat is my niese boek, alles verstaan, nie deelachtig word nie, tot ek verstaan, dis in Jezus, dis in die persoon Jezus, en hy moet het vir my gee, hy moet een levende werk in my hart weer doen, en voortdurend doen, en hy het het gedoen, ek vir jy sê vriende, of mede broers en sisters in die Here, as daar nou een man was, wat as jong man, ernstig was met die Here, nie oorwinningslewe kon lei nie, sy best probeer het, as het nou ek, en wat weet, ek kon het nie self recht kry nie, ek het by die punt gekom wat ek weet, ek sal het nooit self recht kry nie, en toe het die Here met my gepraat, 3 keer, is nou lang story, oor 2 Korintiërs 12 vers 9, my genade is vir jou genoeg, oorvloed genade, en my krag word in jou swakheid volbring, onbewuslik het ek nog altyd probeer, ek sê, ek ga hierdie sonde oorwin, 90%, die Here my net 10% help. Later ek aan begin achterkom, nee, wacht, ek is so swak, ek sal 30% bysit, dan my die Here 70% net help. Werk het nog. Later sê ek, joh, Heer Jesus, ek is so sleg, ek mag aan 10%, ek gaan hierdie sonde oorwin, die Here my net 90% bysit, nie gewerk. Tot ek by die punt kom, dat ek sê, Here, ek kan nie, ek sê nou vandag vir u, ek kan nie, Here, maak my wat u wil, maar ek kan nie een Christen wees, ek kan nie hierdie sonde oorwin nie. Toe sê ek, Here, ek het 0% krag. Jy moet alles doen. Toe sien ek so lig in die tonnel en het gaan vir my oop. My genade is vir jou genoeg. En my krag word in jou swakheid volbring. Jy is nog altyd te sterk, jy het nog te veel probeer. Jou eie krag. Is iets wat die Here, een punt waar die Here jou moet bring in jou geestelike lewe. Kyk na die Here Jesus. Kyk na wat hy in die kruis vir jou reeds gedoen het. Kyk wat hy nou vir jou doen daar op die troon. Kyk wat hy gaan doen by die wederkoms. Hou jou oog daar en soos wat jy leer wie Jezus is. Dominee Johan het vandag ook gesê, word jy verander. 2 Korintiërs 3 vers 18. Terwyl ons in die woord van God in die spieël die beeld van die Here Jezus sien, hoe meer die Here Jezus aan ons vertoon word, openbaar word deur die woord, deur die skrifte, word ons verander na dieselfde beeld, deur die Gees
Moenie moed verloor, die kind van God. As jy geval het, staan weer op. As jy weer val, staan weer op. Maar moenie bly lê nie en hou jou oog op die wenpaal en sê, ek wil oorwinningslewe lei en ek wil volhard tot die einde toe. Ek weet die oorwinning is reeds behaal aan die kruis, maar die Gees van God moet het nog deel word van my lewe. En die Here gaan dit toenemend in jou lewe uitwerk. Oog gevestig op Jesus, die leidsman en voleinder van ons geloof. Hierdie Griekse woord leidsman, jy kan het ook so vertaal, kan jy liewe vertaal met die auteur. Die auteur, die skepper van ons geloof, die oorsaak van ons geloof, die een waaruit ons geloof ontstaan het. Hy is die begin van ons geloof en die einde van ons geloof. En die voleinder hier van die geloof beteken, hy neem iets deur na sy doel toe. Hy vat jou van die, jy weggespring het uit die wegspringblokke, hy vat jou ronde na ronde, toets na toets, deur tot by die wenpaal. Jesus is die begin van jou geloof en die einde van jou geloof. Dit bemoedig my al meer en meer, vriend, om al minder te kyk na my volharding. Natuurlik, hier staan ons moet volhard, maar om te kyk na Jesus en te vertrou dat hy dit wat God van my vra ook in my sal werk. Maar het is een bemoediging om te weet dat hy wat die begin was, die oorsprong van jou geloof, wat het geskep het in jou, wat het bewerk het in jou, deur wie hy is, sy persoon, toe hy homself in jou geopenbaar het, hy sal hierdie geloof in jou onderhou en dit afrond, volleindig, klaarmaak. En dan vat hy jou hemel toe, as jy gereed is. Hy vat jou deur tot die einde, die voleinder, die afronder van jou geloof. En het sluit so goed aan by wat Dominee Johan vandag ook gesê het, oor Jakobus 1, nee, die toetse en die beproeving, en al die dinge wat ons moet deurgaan, is die Here wat ons vorm, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, hoor nou mooi, die kruis verag het, die kruis verdraai het, die skande verag het, en dan die regterhand van God gaan sit het. Drie dinge, wil ek gou ietsie daarover sê, die kruis verdraai. God die Vader het vir die Here Jesus 'n bepaalde kruispad en die kruis gehad. Dit was die wil van die Vader vir hom en hy het dit 100% gaan doen. En hy moes dit nie vir homself doen nie, hy moes dit ter wille van ons doen. Ter wille van ons het hy die kruis verdra. Ter wille van die vreugde wat hom voorgehou is, vir al hierdie klomp kinders, vir wie hy sterwe, sou hy die ewige lewe bewerk en ons sal in sy heerlikheid deel. My so mooi in Jesaja 53 waar daar staan, die bitter lyding van sy siel sal 'n nakroos sien. Daar kom vrug vanuit die kruis. En terwille van elke van ons wat saam met hom eendag in die hemel sal wees, het hy aangehou op die kruispad tot die einde toe. En ons moet ook 'n kruispad loop. Ons wedloop is eintlik 'n kruispad. Jy weet mos hoe dat die Here Jesus vir Petrus gesê het, en ook vir die ander disippels daar in Matteus 16, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. So ons loop ook daar die kruispad. Matteus 16 vanaf vers 26 is vanaf vers 24. Maar Paulus vat in baie diepte waaroor mens seker ook moet sê, daar is 'n hele boodskap daaroor nodig. In Filippense 3 vat hy hierdie hele kruispad van ons saam. En dit moet die Heilige Gees vir ons al meer en meer oopmaak as hy sê, wat behels hierdie kruispad? Hy sê in vers 8 van Filippense 3, ja, waarlik, ek ag ook alle skade, vers 8, om die uitnemendheid van die kennis, want hy, ons het in die eerste boodskap daar gepraat, van Christus Jesus, my Here. Ja, ja, waarlik, ek ag ook alle skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus my Here. Ek wil Christus meer en voller leer ken. Hoe meer ek hom voller leer ken, hardloop ek hierdie wedloop, kan ek hom ook in die eerste boodskap wat ons het gesê, onthou u, sy wil verstaan en waardig voor hom wandel. Maar hierdie is aangrypend ter wille van wie ek alles prysgegee het.
terwille van wie ek alles prijs gegeet. As jy nog nie alles prijs gegeet nie, hardloop jy nog nie die wedloop nie. Jy hardloop hier langs die baan. Hy het alles terwille van hierdie gerechtigheid prijs gegeet. En as verwerplik beskou om Christus as wins te verkry. Al sy eie pogings om homself te red, homself te heilig, homself te verbeter, het Paulus prijs gegee. Jy kan ook sê alle sonde, alles, alle afgode, om Christus te verkry. Vers 9. En in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet is nie, my eie pogings van gehoorsaamheid nie, maar met die wat deur die geloof van Christus is, die geregtigheid wat uit God is deur die geloof. En dan kom hy nou by die gekruisigde, of by die pad van die kruis, sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap van sy lyding, sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap van sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Dit is eintlik wat hierdie wedloop behels. Dat ek al meer hom leer ken. Hoe leer ek hom ken? Deur die krag van sy opstanding, wat in alle toetse, alle beproewinge, vir my die uithou vermoë gee, om hierdie wedloop te hardloop tot die einde toe. Ek maak staat op sy opstandingskrag, en die gemeenskap aan sy lyding. Jesus het gesê dat ons sal aanvul die wonde aan sy lichaam, ons sal ook ly terwille van hom. En dit kan vervolging wees, dit kan wees wanneer ons die sonde, as gedeeltes wat daarop dui, dat elke keer wat jy die sonde oorwin en vir sonde moet neesê, is dit ook eintlik 'n lydingsproses, pad van gehoorsaamheid aan die Here Jesus, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Ek sterwe al meer saam met Christus aan my eie wil, my eie planne, my eie ideale, ek leef al meer vir hom. Daar is 'n punt van volle oorgawe, nee, wat jy alles aan die Here oorgee, maar dan groei jy ook nog in daai oorgawe. Dieper en voller. Die skande verag het. Ons weet dat in nie-christelike lande is dit eintlik 'n skande om 'n Christen te wees. Jy weet, in daardie tyd het hulle vir die Christene gesê, julle glo in 'n krimineel wat aan 'n kruis gehang is. Jesus het hierdie skande verag. Hy het daar gehang, hy was die bekende prediker van daardie tyd. Skares het agter hom aangeloop, nie dat dit vir hom belangrik was nie. Maar die feit is dat hy daar gehang het en die mense daar met daai pad verby gegaan. En hulle kon selfs van die stad af sien en hy soos 'n krimineel behandel. Hy, die seun van God, is verwerp, verstote ensovoorts, maar hy dit verag. Hy dit as glad nie iets geag waaroor hy, kom ons sê, lank moet treur of wat nie, dit absoluut verag en aangegaan vorentoe terwille van ons en aan die regterhand van die troon van God gaan sit. Daar eindig hierdie wedloop, bring jou by die eindpunt. Nou, Jesus was daar as oorwinnaar aan die kruis wat volhard het, terwille van ons op hierdie lydingspad die prys vir ons betaal het. En daarom sê ons moet nou ons oë ook daarop vestig. Ons moet kyk hoe Jesus die kruispad geloop het en Getsemane gesê het, Vader, nie my wil nie, maar U wil, en gesterf het, tot die punt van dood gegaan het. Hy het gesterwe, het nie voor die tyd van die kruis afgeklim nie, selfs toe hulle vir hom gesê het, klim af van die kruis af. So as die kruispad vir ons te moeilik en te swaar word, moet ons nie daar uit beweeg nie. En weet jy, hierdie, om die kruis te verdra, in die Grieks beteken, to remain under, om letterlik onder daar die kruis te bly, die kruis wat die Here in jou lewe bring en toelaat. Om die kruis te verdra, beteken om nie iewers uit te spring nie, om, wanneer jy hierdie wedloop hardloop, en jy voel jy kan nie meer, en dit raak vir jou te veel, nog aan te gaan, en nie onder die, ek wil amper sê, die juk van die kruis, die las van die kruis,
uit te wil beweeg. Kort pad te soek, vinnige pad. Maar die pad van die geloof. Daar is er baie keer toetse oor ons as kinders van die Here se lewens kom. Vat maar een jong man wat sê, ek gaan die geloof pad vat, hoe om een vrou te soek, en gaan vir die Here vra en die Here sal vir my een vrou gee. En dan kom daar die versoeking. Een meisie wat hy weet nie die pad met die Here loop nie, en nou is hy groot versoeking vir hom, en nou moet hy kies. Gaan hy uit die juk uit, of gaan hy die makkelijke pad kies, die kort pad. Laat my dink aan Dominico Scholes wat vertel, hoe dat hy ook al predikant was en nog nie getrouwd nie, en hy het gebid en gesê, Here, jy moet vir my vrou gee, en die Here het vir hom gesê, ek sal vir jou vrou gee, maar jy moet wag. En Dominico Dorantos, daar was hy getuienis gegee, en hy sê, en hy het gewag, en hy het gewag, jylle weet my so praat, hy sê, en ek het gewag, en ek het gewag, en hy gaan nog so rukkie aan, met gewag. Tot later, die Here vir hom gesê het, binnen een tyd, is nie meer so ver, toe wag hy nog, en hy wag nog, en toe sê die Here vir hom een dag, 2 weke, en na een week, toe stel hulle baie oulike ander meisie aan hom voor, toe sê nee, laat sy maar gaan, hy het dit nog nie hard gesê, nie man sy gedagtes, laat sy maar gaan, hoekom? Die Here het gesê oor 2 weke, precies oor 2 weke, daarna, sondag, daar stap sy vrou in, met wie vandag getrouwd is, sien al hierdie, om in die geloof te lewe, die pad van die geloof, en nie die kort pad te vat nie, my reken as saam met Christus gekruisig, vir al die versoekings van self, wanneer self onafhankelijk van God wil optree, en op die Here te wag. En hy sê, ons moet dit doen, ons moet kyk hoe dat Jesus vervolgens die teespraak van die sondaars wat hy teen hom verdraai het, en dit moet ons bemoedig, so dat julle nie in julle siele verslap nie. Ons sielslewe is die menslike deel, nie die self, die psyche. Ons wil, ons emoties, ons denke, wat soms vermoeid kan word, sê nie is nou te erg, ek kan nie aangaan nie. Diep in ons binneste is ons gees, waar Jesus gesê het in Johannes 4, vers 14, strome van levende water sal uit julle binneste vloei. Daar is die lewe van die gees van God in ons. Maar ons sielslewe raak moeg en uitgeput, die menslike deel. En daarom dat die Here Jesus sê, kyk na my. Hou die oog gevestig op Jesus. Bly geestelik dink. Hou aan om dinge geestelik te beoordeel. Kyk geestelik na die dinge wat met jou gebeur in hierdie lewe. Dat jy nie in jou siel vermoeid word nie. Slegte dinge wat met jou gebeur, of dinge wat die Heer oor jou leven toelaat, kyk dit vanuit een geestelike oog, en onmiddellik praat jy daar oor anders, dink jy daar oor anders, as om dit vleeslik te hanteer. Julle het nog nie tot in bloede toe weerstand gebied, en julle strijd, en julle strijd in die sonde nie. Dit is die kenmerk van die kind van God, wat ernstig hierdie wedloop hardloop, op die ou end, een sonde vir hom, nie so seer om hierdie sonde of die sonde te doen nie, maar wanneer hy met sy siel onafhankelijk van God optree, uit homself optree, volgens sy eie wil, los van die Here af optree. En daarom is die kern van die gekruisigde lewe, altyd, want het begin by Getsemane, en jy moet elke keer weer by Getsemane kom, nie my wil, nie my u wil. Vader, nie my wil, nie my u wil. Daarin was Jesus vir ons een voorbeeld. En die bitter en swaar tye in my lewe, waar ek gevoel het, ek kan nie aangaan op hierdie kruispad nie, was dit wat my baie keer deurgedra het. Jesus in Getsemane. Getsemane beteken die olyfpers, waar hy olywe gepers word, dat die suiwer olyfolie daar kan uitkom. So, die meneer het genoeg oor gepraat, sê die Heer ons dikwels deur so olyfperse. En hy bepaal dat hy weet wat en hoe ons het nodig het. En dan die laaste gedachte, is dat die Here dan ook juist vir ons tuchtig. As ons nie voluit genoeg hardloop nie, as ons met die sonde begin speel, as ons maar gemakkelijk vleeslik begin raak, gaan die Here met ons praat, as ons nie hoor, gaan hy vir ons een of ander tyd tuchtig. En julle het die vermaning heeltemal vergeet, wat tot julle as seun spreek, my seun, ag die tuchtiging van die Here nie gering nie, en veracht nie, dit as jy deur hom bestraf word nie.
Don't despise. Moenie dit verag as die Here jou iewers tugtig. Alle siektes of alle dinge wat met ons gebeur, wat sleg is, is nie altyd tugtiging nie. Daarom praat die Here met 'n mens. Kommunikeer die Here met 'n mens. Maar soms gebeur daar dinge wat vir jou tugtiging is. Wat jy weet, ek het nou 'n paar tree in ongehoorsaamheid afbeweeg van die pad af en die Here gaan my het my getugtig en ek moet luister. Ek moet reageer. Vers 6, want die Here tugtig hom wat hy lief het en baie van ons sal daarvoor gehou het daarom as die teks daar stop, want hy stop nie daar nie. En hy kastei elke seun wat hy aanneem. Ek het 'n pragtige prediker wat so wonderlik preek oor die genade van God. Ek wil nou nie sy naam noem nie, soveel respek het ek vir hom. Maar hy probeer sê dat, jy weet, God is so genadig in liefde, hy tugtig nooit 'n kind van hom nie. En probeer hierdie Griekse woord verdraai. Deesdae is dit die nuwe metode om nou die Grieks te probeer verdraai en te sê, maar die Grieks sê so. En dan sê die Grieks nie regtig so nie. Want hy sê hierdie Griekse woord vir tugtiging beteken net, jy weet, om jou op te voed, soort van. Nee vriende, hierdie Griekse woord beteken tug. En as jy nog daaroor wil twyfel, die woord kastei beteken letterlik erger as tug. Geesel, die Here geesel sy kinders. As hulle ongehoorsaam en sonde bly volhard en hulle luister nie, gaan die Here jou geesel. Die Bybel sê so. Of jy daarvan hou of nie. Die Here gaan met jou praat, jy nie hoor nie, gaan hy jou tug, as jy nie luister na die tug nie, hy gaan hy tug so bietjie seerder maak. Hy gaan jou geesel. Ons jongste, ag ons oudste seun Jan, ek sal nooit vergeet nie. Hy het altyd sy sissies hare so getrek. Hy was daar in Stampriet in Namibia was. En eendag toe besluit ek dis nou genoeg en ek gee hom 'n pak slag. Hy het nog skaars teruggesit aan die eettafel, hy pluk hy weer haar hare. Ek sê kom ons gaan weer. Maar toe weet ek, ek moet nou nie net vir hom pak gee nie, ek moet hom bietjie geesel. Maar op die regte plek. Mens klap nooit 'n kind in die gesig nie. Jy werk nie met 'n kind soos hierdie nie. Baie ordentlik, hoor jy my seun, jy was mos nou weer verkeerd. Jy was mos ongehoorsaam, nê? Nee, pappa het vir jou pak gegee, jy wou nie luister nie. Maar vriende, toe het ek hom 'n paar goeie brandhoue gegee. Dat ek sien op sy gesig, nou het hy ontzag. Dis interessant dat hy staan. Ons het vir ons aardse vaders ontzag. Party jong paas is vandag te treurig om hulle kinders so pak te gee dat hulle vir hulle ontzag het. Dis ook om die kinders die huise regeer. En dan sê hulle, dis liefde. Nee vriende, jy moet 'n kind tug, wanneer hy klein genoeg is nog, dat hy vir jou respek het. Kyk, my seuns en my skoonseun is nou al groot. Hulle, as ek hulle sou wou pak slag gee, sal hulle my pak slag gee. Maar hulle het respek vir my. Want toe hulle klein was, het ek vir hulle so pak gegee, nie aangerand nie, dis ook weer verkeerd, maar so pak gegee dat hulle vir my respek het. En die hemelse Vader doen dit net so. En hy sê, as jy nie luister, jy gaan hy op die stadium vir jou geesel. Jy gaan in, die Here kan jou in dinge laat beland wat vir jou baie sleg en seer is, om jou te tugtig, want jy is sy kind, hy wil jou terug hê. Omdat hy jou lief het, hy behandel jou juis as 'n kind. As jy 'n klein kindjie nie, wanneer hy dit nodig het, pak slaag gee nie, dan voel hy verwerp, hy raak onseker en hy raak hyperactief en sommige sielkundiges gee vir hom Ritalin. Maar wat is die ding se naam, Trudy? Ritalin. Want hy die Ritalin, nou moet hy Ritalin kry. Nee vriende, daar is soms 'n mediese probleem en 'n sielkundige oorsaak waarom kinders hyperactief is, maar ek wil vir jy sê, die meeste is plain stoutheid. En 'n kind van die Here kan ook stout word. Kan ook slap word in hierdie wet loop en dan gaan die Here vir jou tugtig. En dan sê hy vir ons, hoekom tugtig hy ons? Vers 14, dat ons sy heiligheid deelagtig kan word. Daar sê dit, vers 10. Baie dieselfde wat om Johan gesê het in die boodskap oor die pottebakker en die klei. Dat ons sy heiligheid, interessant daar staan nie, dat ons meer heilig kan lewe of probeer lewe nie. Hy tugtig ons sodat ons sy heiligheid deelagtig kan word. Hoe? Deur die geloof weer. Op grond van dit wat Christus aan die kruis vir ons gedoen het. Ernstig.
maar nie meer deur ons werke nie, deur die geloof, ons jaag dit na om te verstaan, wat het Jesus aan die kruis gedoen, hoe kan ek oorwinnend oor sonde leef, hoe kan ek het deelagtig word, en ek jaag daarna, en as hy erns in my hart om weg te bly van sonde af. Vers 12, daarom rig die slap hande en die verlamde knie weer op. As jy nou so na tyd na die konferensie moeg is en geestelik voel of jy kan aangaan, jy luister maar weer hierdie preek, dat hy slap hande weer kan regkom, die verlamde knie weer stevig kan raak, vers 12, vers 13, en maak reg het paie vir julle voete. Nou, wees hoe bietjie begin krom loop het, snui die krom uit, maak jou pad reg het. Kyk reg voor jou, loop die pad wat die Here wil hê, wat jy weet wat reg is, wat jy weet wat die wil van God is vir jou, en bly daarop. Jy weet, die Bybel praat ons daarvan, dat ons deug, by ons geloof moet bijvoeg die deug. En een prediker het so mooi gesê, dat het my baie getref, hy sê, wat is deug? As jy nou deug wil definieer vanuit die Griekse betekenis van die woord, dan beteken dit, om altyd die eerste slag die regte ding te doen. Dit het my aangegryp. Deug is om altyd die eerste slag die regte ding te doen. 2 Petrus hoofstuk 1 daar van vers 5. En dan noem hy daar 'n klomp dinge wat ons in hierdie wedloop moet bijvoeg by ons geloof. Ons moet nie net tevrede wees dat ons nou seker is ons gaan die hemel toe nie. Ons moet geestelik so groei. Wat is hierdie dinge wat hy noem? Deug. Ek het nou vir gesê wat het is. Bly weg daarvan om die pad so bietjie krommer te maak. Kies daai pad. En by die deug die kennis. Meer kennis te kry oor die woord, oor geestelike dinge. By die kennis die selfbeheersing. Ons moet groei in selfbeheersing. Dis deel van hierdie wedloop. By die selfbeheersing die leidsaamheid. Geduld, ons allemaal moet groei in geduld, vriende. Allemaal van ons. Is hier van julle wat genoeg geduld het? Dan moet jy op, as gaan hier jou nog ook omhaal, want dan is jy recht vir die hemel. Leidsaamheid. Leidsaamheid beteken om onder druk te kan uithou en aanhou, soos in 'n wedloop. En by die leidsaamheid die godsvrug, vrug dra van 'n kind van God, dat hulle in jou lewe kan sien. En by die godsvrug die broederliefde, ons allemaal kan groei in broederliefde. En by die broederliefde die naaste liefde, vers 8. Want as hierdie dinge by julle aanwesig is en toeneem, dit kan toeneem by ons, dan laat dit julle nie ledig of onvrugbaar die kennis van ons Here Jesus Christus nie. So kinders van God kan ledig raak. Hulle raak lui, wat betref hoor, die kennis van Jesus Christus. Jy groei nie in kennis van Jesus Christus nie. Dan bly jy geestelik net waar jy is. Dan kan jy veragter nie genade. Vers 9, want hy by wie hierdie dinge nie aanwesig is nie. Hoor nou, gaan toets of hierdie dinge aanwesig is in ons lewe en of dit vermeerder is blind en kortsigtig en het die reiniging van sy vorige sondes vergeet. Hy het al vergeet, hy het weggespring vir 'n wedloop. Hy weet nie meer, hy hardloop sommer net so rond, hy weet nie meer, hy is in 'n wedloop nie. Onthou kind van God, jare terug het jy weggespring die dag van jou bekering en daai wedloop. En sê vandag vir jouself in reaksie op hierdie boodskap. Ek is in 'n wedloop, 'n ernstige wedloop, dis 'n ewige wedloop. Ek my oog hou op die Here Jesus en ek moet hom klaar maak. Vers 14, jaag die vrede na met almal, sonder om die waarheid prys te gee, maar jaag die vrede na met almal en die heiligmaking waar sonder niemand die Here sal sien nie. Te jaag na die heiligmaking, die Griekse woord is letterlik soos wat jy, die polisie, skelm jaag, tot hulle omvang. So moet ons agter die heiligmaking jaag, dis wat Paulus ook later sê in Filippense 3. As hy praat oor hierdie, jy weet, lewe agter Christus aan, geestelike groei, en hy strek hom uit in die wedvlug, ag in die wedloop, strek hom uit na wat voor is, en vergeet wat agter is. Die jaag na die heiligmaking, die jaag na die volmaaktheid, dat hierdie wedloop is dan, dat ek jaag daarna om volmaak te wees. So erg moet ek jaag na die eindpaal. En die eindpaal weet ons is die Here Jesus. Wonderlik daar die dag, as ons daar by die eindpaal aankom, en hy vir ons wag. En ons hardloop 'n marathon. Nie 100 meter kies en is klaar nie. Wonderlik daar die dag,
as daar by die windpaal aankom. En weet u nie, ek is nou 55, ek is daar waarskynlik oor die helfte van my lewe, en ek dink al meer daaraan, ek dink al meer in die oomblik, wanneer ek by die windpaal gaan aankom. En elke keuse wat ek gemaak het, elke keer wat ek sonde laat staan het, of weggevlug het, versoekings oorwin het, terwille van die Here Jesus, elke keer wat ek ou ietsie vir hom kon opoffer, of het klein is of groot, ek weet die dag as ek daar staan voor hom, sal ek bly wees, sal ek dankbaar wees. Ek het vandag gesien die vrouwens werk met blydskap, daar in die kombuis, vanoggend vir hulle sê, ek sien julle glimlag nog, ek wonder of hulle nie al beteken in hulle hart gedink het, jeeg die dominee met sy konferensies, as hy nou nie hier was, het ons nooit so hard gewerk, maar hulle dink hom nou nie rarig so nie. Maar ek weet, die dag is ons nou saam waar hy windpaal aankom. Daar gaan partij van die vrou en seker ook sê, hoor die dominee, dankie jong, dat ons al iets extra vir die Here kon doen, soos hierdie konferensies. Nie net die gewone gemeente werk, iets extra vir die Here Jesus kon doen. Want hy wacht vir ons loon, vir hierdie volharding in ons strijd, teen die sonde, teen self, teen die Satan, en teen die wereld. Amen. Heer Jesus, ons sing so dikwels, hou die oë op Jesus. Turn your eyes upon Jesus. Kyk vol in sy vriendelik gesig. En die aardse dinge word nietig en klein. By sy heerlikheid, liefde en lag. Gee dat ons as atlete van die geestelike wedloop, wat ook by hierdie konferensie saam is, in die jare vorentoe aan mekaar sal sê, ek met die oog vasgerig hou op Jesus, gevestig op Jesus. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus is in oorvloed vir my en vir jou beskikbaar, so dat ons hierdie wedloop kan klaarmaak.